Hallo almal. Ehm um, ek groet julle vandag in die naam bo alle name, uh koning Jesus Christus. Ons eer hom en loof en prys hom vir hierdie pragtige dag. Uh dit is vandag die 2 Julie 2018 en uh volgende dag twee, die Here het my weer eens baie sterk op my hart gedruk om oor die volgende onerverd te gesels met elkeen van julle en mag God elkeen ontvanklik maak vir die ware evangelie van God. Dit wat hy ook op my hart lê, bid ek dat die Here wag voor my mond sal lê en uh, my tong sal knoop dat ek net vals spreek, dat die, die Heilige Gees op my hart gelê word. Die Here het ver oggend baie sterk op my hart gedruk, half 2 vanoggend. Oor lewe en dood is in die mag van die tong om te gesels met mense oor die krag wat die tong het die buitekant. As ons lees in Spreuke 18:21, sê die woord dat lewe en dood is in die mag van die tong, dat daar ongelooflike baie krag in jou tong het en 'n tong is in vir elke lesinnige woord wat jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Uh, deur jou eie woorde, luister mooi, deur jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word Matteus 12 vers 36 en 37 Dit is skrifte wat ver oggend ongelooflik sterk op my hart gedruk is ver oggend half 2 ek was helder wakker en die Here het hierdie dinge op my hart ge lê om dit almal te deel ver oggend weet julle wat ek was so ruk terug in my lewe was ek geseent om vir bevryding te gaan in 'n klein dorpie in die Vrystaat wat wat ek uitgegaan het en weet julle wat ek het op daai stadium in my lewe uh die grootte krag van God beleef en ervaar dinge wat ek nie altyd mee praat oor almal nie maar dit lê op my hart vanoggend om met julle te gesels daaroor en ek wil julle vertel ek het uitgegaan uh, die oggend hier by 10:00 se kant was ons by daai klein dorpie in die Vrystaat en ek het op 'n ou ek het op die oomlike uh, op die ouheid net ek gewerk met met twee lesbiese meisie meisiekinders en uh, dit was 'n ongelooflike groot manifestasie van satan laat ek vir julle sê dat as ek vir julle sê dat die die een vrou mens my opgetel het in die lug op maar in die gelughou gehou het en met die ander hand het sy vir die vriend wat saam met gewerk het met die vinger gewys en al wat ek kon doen op daai stadium is ek het gebid vir die Here en vir die Here gevra dat as dit wat nou hier gebeur as dit van hom af kom as hy dit toelaat mag sy perfekte wil geskied maar as Satan hier reg en autoriteit kon vat kom blokkeer en steel en aanval sonder dat God vir hom toestemming gee bid ek dat geregtigheid sal geskied in die kosbare naam van Jesus Christus ek wil vandag vir julle sê dat Doxe to amen. Toe was dit soos een, dit was dit was ongelooflik hoe die krag van God ingetree het en die meiskin met demoon en al dit op die grond gelê. En van daar af het ons begin die bevryding doen op die, op die, op, die, op die jong meisiekind. Ehm um, en daar was so ure en 'n uren, half twee ure se bevryding en op die ouende van die dag, die laaste sone wat sy moes bely het, was binommer 1. Uh, ja, sy moes sy moes uh, die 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 sonde van lesbies verstaan van homoseksualiteit, daai daai sonde van vrou en vrou het, moes hy dit bely dit aan die Here en natuurlik sy moes haar sonde erken, bely en daarvan distansieer het. So as hy Jesus Christus aangeneem het, moet sy na hom toe draai en wegbeweeg van die sonde af en sy moes die meisiekind waarmee sy hierdie verhouding gehad het, verwerp dit op die oëne van die dag, die verhouding gebreek het en ja, om dit te doen moet moet sê dit hardop met haar mond beleë het en na 10 15 minute s'n ore weer bekleier hy tussen die twee jong vrouens het hulle my gevra om die kamer te verlaat en uh, Ek het uitbeweeg, ek het gesels en toe ek terugkom in die kamer wat hulle er my terugroep het, hierdie meisiekind, Jesus Christus verwerp en sy het Jesus, sy het hierdie meisiekind gekies bo Jesus Christus en wat ek natuurlik toe doen, ek was my hande in onskuld, uh, skid die stof van my voete af en ek het uitbeweeg en ek het nooit weer van een van daai twee meisiekinders gehoor in my lewe nie. En uh, dit is 'n keuse wat hulle gemaak het natuurlik met die mond, met die tong want lewe en dood is in die mag van die tong. Ek wil julle van, van nog iemand vertel 'n persoon wat ek 'n pad mee gestap het wat selfs ook by ons uitgekom het, uh, wat op 'n ouer vydag self besluit het om bevryding te ontvang. Het, en na die persoon bevryding ontvang het, het hierdie persoon was 'n getroude uh, persoon en hy was hy, hy was besig om te skei en ook geval en uh na die bevryding ontvang het, was sy keuse nog steeds om met 'n vrou is 'n rondte slaap wat buitehuwelik is. Uh sy was ook 'n getroude vrou gewees en ek het ek kon nie glo hoe mense God se genade kan uit tarte van Jesus se kruisiging bespotte maak nie, maar die persoon, die man se persoon het dit 2 keer, 3 keer, 4 keer gedoen wat hy elke keer teruggekom het geheil het daaroor, sy sonde belyd voor die Here en dan maar net na 'n week of twee terugbewege, teruggeval het in daai sonde, seksueel verkeer met 'n vrou wat getroud is en oorspel en al die dingetjies terwyl hy nog self getroud was en na die vierde keer En die Jare nog steeds vergewe. Die Here se genade was nog steeds oor hom, maar die vyfde keer het daai persoon het het, het, het die Here 'n lyn getrek en daai persoon, daai manspersoon het op die einde van die dag binne Weskoppies opgeëindig. En tot vandag toe het ons ons het nie meer kontak met die persoon nie, maar tot vandag toe bid ons vir daai persoon want sy siel is vir God ongelooflik belangrik. En ja, dis net Koning Jesus Christus wat op die einde van die dag so 'n persoon kan verlossing vrymaak van daai sonde. Op enige dag, jy kan nie 'n mens help wat nie wil gehelp word nie en vir hier kom weer terug na die kraf van die tong toe die besluite wat jy maak. Jy gee jouself as 'n offer vir die Here en dan kan jy nie terugval in sulke sondes en aspris die sonde gaan uitdord nie. Ek wil nog 'n voorbeeld gee wat vandag op my hart gedruk word en dit is 'n jong meisiekkind eh uh, wat ons wat ons se pad mee gestap het wat 'n groot groot gesaafde kind van Gode wat ek soveel eerbied, liefde en respek voor het dat op die einde van die dag eh uh, toe sy toe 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 to, to sy haar swakheid uitgebuit omdat sy alleen persoon was, sy het eensaam geraak en Satan het natuurlik daai swakskakel in haar lewe kom uitbuit en op die einde van die dag het sy eintlik maar haar ander man 'n ander vrou se man, 'n getroude man van 'n ander vrou afgerokkel en en op die oune van die dag het hy eintlik daai persoon bo Jesus Christus gaan stel. En ek word dit vandag vir algene der 100% hart en duilik stel dat dit is nog steeds keuses wat jy op die oune van die dag uitoefen met mond en met hart. Jy moet die Here kan dien met mond en hart. As ons kyk na die skrifwoord Roome 12 vers 1 tot 5 as jy daai skrif lees sal jy besef en jy weet dat as jy jouself as 'n offer vir Koning Jesus Christus gee dan sterf jy in jouself Vader sê in sy woord dat as jy jouself nie kan verlooi nie kan jy Jesus Christus nie volg nie dit is hy self dit is God self die Vader wat daai lyn in die Bybel trek en as enigiets vir jou belangriker is as Jesus Christus kan jy hom nie volg nie so dit sluit jou ma jou pa jou broer of suster jou kinders jou geld jou huis jou voertuie alles in Romeine 12 en tot 5 gaan lees daai skrif 10 maal deur. Maak seker dat jy verstaan as jy jouself as 'n heilige offer vir God gee, God soek 100% offer van jou kant af, nie 80. Dit help jy evolueer 80% dien en die ander 20% waar jy self God speel. Nie. As jy die dag tot bekering kom wat jy besluit maar jy wil graag hemel toe gaan, jy gee jouself as 'n offer vir vir die Here, vir die Vader in die hemel dan dan roep dit bo in die hemel en hy vul jou met sy heilige gees jy is op aarde en hy wil jou gebruik om sy werk hier op aarde te doen en jy moet Jy moet kan gehoorsaam wees 100%. Dit is 'n ongelooflike groot besluit wat jy maak as jy jouself as 'n offer vir God gee. En soos ek sê, God soek 100% offers. As jy begin kompromieer aan die woord, begin swai en draai in die woord, doen jy dit natuurlik totaal aan al op eie risiko. As jy wat daai keuse maak, dit is jy wat dobbel met jou plek in die hemel en ja, jy is op jou eie definitief. As jy ook die Bybel baie baie mooi verstaan, sal jy verstaan as jy jouself opgeoffer het, jouself gegee het volgens Rome het u offers 1 tot 5 vir die Here Daaretiem gaan oor 'n one man show nie dit gaan nie meer oor jouself in jou kristenskapie dit gaan oor jy's deel van 'n een liggaam van Christus waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat baie baie belangrik is 'n geestelike liggaam jy het in jouself gesterf jy het jouself as 'n vesting vir God gegee dat hy deur sy krag van die Heilige Gees homself sal verheerlik deur jou en laat jy natuure vir God sal verheerlik deur die geloof en gehoorsaamheid aan sy woord dit is wat jy doen jy het jouself as 'n offer vir God gegee hier. Ek sien jy hou op lewe en ek is self getroud, ek het self verleewe, ek gaan self aan die buitekant, maar Ek maak God 100%, 100 deel van elke besluit in my lewe, my gesondheid, my finansies, my huwelik, my kinders, my families, waar ek ook al beweeg, my bediening. Dit wat ek spreek, dit wat ek verkondig, maak ek God 100% deel en as hy vir my sê spring, dan spring ek. As hy vir my sê spreek, dan spreek ek of mense luister daarna of nie. Dit is hulle keuse. Op die ander vyfdaag my werk is om te spreek of mense luister of nie. Ek kan jou nie verander nie, maar my werk is om jou te waarsku. Dit is my werk. Dit is waarvoor God my opgeroep het Jy sal ook mooi lees as jy 1 Korintiërs 12 vers 26 sal lees, sal jy sien 'n belangrike skrif wat die Here op my lê is, dat as, as een lid ly, ly almal saam. Dit is 'n ongelooflike ongelooflike belangrike skrif. Daar waar jy 'n broer of 'n suster het wat terugval in sonde, dit is daar waar ons dit voel wat ons Christene mekaar moet oppeel, mekaar moet versterk, mekaar met wysheid moet bedien en daai persoon moet bereid wees om wysheid te kan ontvang, die waarheid te ontvang terwyl hy nie die waarheid wil oor, en terwyl jy eie kop voer, uh, jy kan iemand help wat nie wil gehelp het nie op jy wat nie gehelp wil word nie en hy gaan op 'n oomblik van die dag op die harde manier leer. Soms kan dit uh, baie baie negatiewe gevolge in jou lewe hê soos daai twee lesbiese meisiekinders wat van hulle geword het. Hulle keuses gemaak op 'n oomblik van die dag en as jy enigiets bo Jesus Christus stel of nageval het, sy haar vriende Booi Jesus Christus gestel in die Bybel is hart en duidelik wat God die Vader die lyn hart en duidelik trek. Selfs dit met die man wat self besluit het om bevryding te kon vang. Hy het self besluit om homself as 'n offer vir God te gee. En op baie vydag het hy self besluit om 4 5 keer God se genade uit te tarte van Jesus se se se, se, se kruisdood aan die kruis 'n besporting te maak en hy het betaal die prys daarvoor definitief. Dis nie 'n mooi plek om te wees in Weskoppies nie, maar op baie vydag ons moet begin verantwoordelikheid vat vir ons eie dade. Die Here lê vandag drie skrifte baie hard op my om met julle te bespreek. En dit is die waarskuwings in God se woord vir die wat sy genade uittaarp en opsetlik weer sondig van Jesus se kruisiging 'n bespotting maak. En ek gaan dit fisies vandag lees omdat die Here dit so sterk op my hart gelê het, wil ek dit vandag fisies vir elkeen van julle wat vandag luister na hierdie voice note, na hierdie video, wil ek dit graag vir julle lees uit die woord uit. Sit terug en luister mooi wat hierdie woorde sê wat die Here vandag vir elkeen van julle gee. Dase hierdie eerste skrif wat die Here vandag vir ons gee is Hebreërs 6 vers 4 tot 6. Hebreërs 6 vers 4 tot 6. Sit terug en luister baie mooi wat die Here hier sê vandag vir elkeen. Wanneer mense een keer deur God verlig is die gemoes se gawe ontvang het en deel gekry het aan die Heilige Gees. Dit is wanneer jy vergewe word van al jou sondes, die hemelse gawes ontvang het, dis die Heilige Gees met al die geestelike gawes en deel gekry het aan die Heilige Gees, die goeie woord van God leer ken het en die kragtige eh uh, die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het. Dis die kragte van die geestesriem, die die kragte van die geestelike eh uh, wêreld. Ehm uh, en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. In hulle selfkruisinge is hulle immer weer die seun van God en maak hulle hom uh, in die openbaar tot 'n bespotting. Dit is baie belangrik dat ons sal sien dat die woord hartenduelik is. Jy kan nie kompromise. As jy as jy jy, jy kry 'n kans om die Here aan te neem, jy kan nie 'n bespotting daarvan maak nie. Nog 'n baie belangrike skrif wat die Here vir my gee, wat wat ek wil hê julle moet mooi na luister is Hebreërs 10 vers 26 tot 31 sit lekker terug en luister wat die Here hier op my hart lê. Uh, wanneer ons opsetlik bly sonder, dit wanneer jy nou na jy tot bekering kom met jouself vir die Here gee dit as offer en jy gaan nou as prins en jy gaan uh, en jy pleeg opsetlike sondes. Wanneer ons opsetlik bly sonder nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, dat daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel in 'n gloeiende vuur wat die teenstander van God sal vertee. As iemand die wet van Moses oortree en twee of drie getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie. Hy word doodgemaak. Hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is geminag het in die Heilige Gees, dit is die Heilige Gees van genade beledig het? Ons weet tog wie hy is wat gesê dit is my reg om te straf ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val en dis hart en duidelik ja die oordeel straf en vergelding kom die Here toe en dis hoekom dit so belangrik is dat my werk is om te waarsku om te praat nie om te oordeel nie om um die sonde uit te wys hart en duidelik want as ek spreek beteken dit dat ek omgee en uh, dit is alles teken van liefde as jy 'n kind terrum pakslaagie is dit ook 'n teken van liefde in die woord en so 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 red jy hom ook natuurlik van die dood en dit is waar die Here ons gebruik wat die wat die woord op ons harte geleef word om te spreek of mense luister of nie dis alles teken van liefde van omgee wat op 'n oulike dag terwyl Jesus Christus nog hier af gekom het, het jy nog al die pad te kans om jou lewe reg te stel volgens die riglyne van God se woord Nog 'n belangrike skrif wat die Here op my op my hart gelê het, is die derde skrif en dit is 2 Petrus 2 vers 20 tot 22. Luister baie mooi wat die woord van God leer uh, sê in hierdie woord. 2 Petrus 2 vers 20 tot 22. Mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer kennet. Dit is die besmettinge is die sondes van die wêreld, die foute wat jy gemaak het en wat weer daarin vasgevang en daardeur oorweldig word is aan die einde slagter daaraan toe as aan die begin. Dit sou vir hulle beter gewees het as hulle die wil van God nie leer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Van hulle is die spreekwoorde waar 'n hond gaan terug na sy braaksel toe en 'n vark wat gewas is, gaan rol weer in die modder. My liewe broer en suster, Daai woord is baie baie hard en daai daar's 'n groot verskil as jy foute maak, miskien hier 'n kinderstorie, miskien 'n leuen hierso. Ek praat van sondes wat jy weet. Op 'n ander dag as jy voorhuwelikse seks bega, as jy die Sabbatdag van God nie onheilig, as jy betrokke is by homoseksualiteit, as jy met dwalings betrokke is en met met bedrog, diefstal, korrupsie, so kan ons aangaan. As jy moord, 'n moord en verkrag My liewe broer en sister, doen jy dit op die einde van die dag op jou op jou eie verantwoordelikheid. Veral as jy gekom het vir bevryding en uh, jy het beleënes van sones doen, jy het tot sones herken, beleë en daarvan afgedistansieer, was dit jou keuse, totaal en al jou eie keuse om nader aan God te beweeg, hom op te soek. En natuurlik, uh, uh uh uh, hoe kan ek sê, uh, uh uh as die regte verteenwoordiger van sy koninkryk die Bybel in praktyk uit jou lewe uitstraal na buite, want jy is veronderstel om mense nader te trek aan die koninkryk van God en hulle natuurlik nie verder weg te stoot deur jou valsheid nie en deur jou uh onheilige lewe buitekant nie. Ek wil nog 'n skrif wat die Here sterk op my hart lê. Voëkend aan julle opdrag wat die Here ook op my druk en dis Jakobus 2 natuurlik vers van vers 14 tot 26 waar die Here sê dat jou geloof sonder werke beteken niks nie vertاين die werke sonder geloof beteken ook niks nie as jy in Jesus Christus glo moet jou werke getuig jou lewe moet getuig jou optredes moet getuig dat koning Jesus Christus in jou hart is jy moet kan praat skryf hoor en optree soos koning Jesus Christus dit gedoen het in 'n in 'n in 'n skrif wat ver oggend baie sterk op my hart druk is, ehm um, eh uh, 2 Jakobus 2 vers 26 wat die Here sê 'n liggaam wat nie asem haal nie is dood. Alrite, baie mooi, luister mooi. 'n Liggaam wat nie asem haal nie is dood. Soos die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. Alrite, baie baie belangrik wat die Here sê dat as jou geloof nie oorgaan in dade wat jy dit uitleef jou geloof Uit, uit uitleef na buitekant toe dan is dit dood en ongelukkig baie van ons mense Dien die Here so. Vertel jou ons ons dien die Here met die mond, maar nie met ons hart nie. As ons baie mense is Christene, tot jy gaan kyk hoe lewe hulle, hoe hoe doen hulle mense in, hoe's hulle skelm hier agter af wat hulle doen agter in die donkerste kamers, wat hulle doen in hulle lewens, wat voor hulle lag, hulle vir jou en jy is die beste paar aan die vlei, maar as hulle daarin hulle privaatheid is, as hulle besig met pornografie of hulle is besig met Met 'n selskap met 'n ander vrou ons of met 'n ander man en, uh, en hulle neem foto's van hulself en hulle is besig met die grootste bedrogspel en weet jy wat jy kan vir jouself lieg jy kan vir ander mense lieg maar vir God kan jy in jou hele lewe nie lieg nie hy sien hoor en weet alles hy ken die donkerste dieptes geheime van jou hart en jy sal net jy sal net op die ouene van die dag jou tyd mors as jy die Here so wil dien. Jy kan net sowel dan maar jou Bybel in die asblik gooi want hy beteken nik vir jou nie. Jy moet die Bybel in praktyk as Christenkind van God kan uitleef na die wêreld hier buite en natuurlike voorbeeld stel vir die wat die Here in die ken. Nie. Die Here praat ook hart en duilik in Jakobus 3, ehm um, wat die Here ook vir ons sê dat ons moet ons tong beheers, dat nie almal van ons leermeesters moet wees nie, want ons gaan strenger en anders as ander beoordeel sal word, maar nog 'n skrif wat sterk op my hart gedruk het vanoggend half 2 was eh uh, Jakobus 3 vers 9 tot 11. Ek lees dit graag vir elkeen van julle wat hier luister. Met die tong loof ons die Here En die vader en met die tong vloek ons die mense wat as beeld van God gemaak is. Hoe baie sien ons dit? Hoe baie van ons sit Sondag in kerke, Maandag as jy op hierdie snelweg klim, dan vloek uit die rook uit almal uit wat voor hom kom en want natuurlik nie dieselfde taal praat as hy nie, miskien ook nie dieselfde velkleur as hy is nie. Dit sien ons daagliks. Uit dieselfde mond kom lof en vloek. En uh, wat natuurlik niks anders as hipokriës is nie. My broers, so moet dit nie wees nie of fortaine dat tog nie uit dieselfde oog vars en brak water uitborrel nie en dit is die waarheid dat dit wat uit jou dit wat uit jou mond uitkom is dit wat natuurlik uit jou hart uitkom en die Here het 'n afskyn in skynheiligheid definitief die Here ken die donkerste dieptes van jou van jou hart en jy kan voor mense kan jy Die beste par aan die vlei wees en jy is die grootste Christen en jy praat al hierdie mooi tale en jy's die beste en uh jy jy's die grootste Christen hier buite maar daai donkerste geheime sien die Here raak en jy kan vir niemand lieg nie jy flous jouself en uh en Satan natuurlik hy sien ook alles raak en hy kla jou aan in die troonkamer van die Here Ek wil graag weer eens die skrif wat baie sterk op my bediening ook druk wat ek baie gebruik in my briewe, ook in my video's wat ek maak is 1 Johannes 3 uh, vers uh, 5 tot 10 wat ek ook graag vir elkeen wil lees wat veraloggend na hierdie brief luister, na hierdie voice note, na hierdie video Daar staan geskrywe in Johannes 3 vers 5 tot 10. Jy weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Dit is wat Jesus hier kom doen het. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie, baie belangrik. Iemand wat aanhou sondig het, hom nie gesien nie en ken hom nie hartenduidelik. So as jy verder aangaan met sondes, as jy besig is om jou tyd te mors, jou bewys van bekeering is vals en die gees wat binne jou is nie opreg van God af nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sonde, en die seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot nul te maak. Dit was die hoofvrede van van Jesus se koms. En maar wat 'n kind van God is, do nie meer sonde die omdat die gees dit is die heilig gees van god in hom bly en hy kan nie meer sonig nie omdat hy uit god gebore is hieraan is dit duidelik wie kinders van god en wie kinders van die duiwel is iemand wat nie regverdig lewe nie nie sy broer liefhet nie behoort nie aan god nie ek dink hierdie skrif praat hart en duidelik met elkeen van ons En uh, dit is op jou en vir die dag ook 'n skrif wat die Here vir my gee om te kyk na iemand wat voor my sit of staan of lê en as hy in sonne bly lewe en hy sê hy's 'n Christen en hy's niks anders as 'n hipokriet of 'n skynheilige nie want 'n boom word aan sy vrugte geken natuurlik 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie as ons ook kyk na 1 Johannes 1 vers 6 sê die woord as ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in duisende dit is in sonde lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie wat hart en duidelik is en ja die resep of die uitkoms om vry te kom is natuurlik in Johannes 1 vers 9 wat die woord sê maar as, as ons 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 op sondes bely hy is getrou en regverdig hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid en dis baie belangrik dat jy jou sondes sal bely jy moet dit erken jy moet jy moet eerstens erken wat sonde is. Wat is sonde? Dis 'n komitee geboy in die wetter as om vir ons te leer wat is reg en verkeerd in God se oë. So jy moet die sonde kan herken. Jy moet dit kan bely. Dan moet jy distansieer van daai sonde af. Jy moet kan wegdraai naai daai sonde want daar waar jy 'n rukklank weggedraai van daai sonde en jy gaan weer terug na daai sonde toe, kom die demoon terug en hy bring sewe slegter. Dit is wat die woord vir ons hart en duelik leer ook in in in, in God se woord. 'n roep geskryf wat die Here uh, baie hard op my gedruk het vanoggend is Sagaria, Sagaria 1:3 en 4. Ek lees dit vir elkeen wat vanoggend luister. Sagaria 3, ag Sagaria 1:3 en 4. Ek lees dit gou vir julle. En nou moet jy vir jou volk sê, "So sê die Here die Almagtige, bekeer julle tot my," sê die Here die Almagtige, "dan sal ek weer by julle wees." sê die Here die almagtige Moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeë het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die almagtige, "Bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dare," maar hulle was ongehoorsaam. Hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here. Dis hart en duilik dat die Here hart en duidelik van ons verwag om terug te draai na hom toe. As ons kyk na die omstandighede waarin ons vasgevang is in hierdie land met soveel misdaad, soveel pyn en seer en en in geweld wat die, wat hierdie land 'n uh, 'n uh, uh, koester op die oomblik, dan moet ons na onsself, ek sê altyd gaan terug na die tekenbord toe, gaan doen selfondersoek, kyk na jouself, kom in suiwerheid en heiligheid, soek die Here op, nader tot hom en hy sal homself deur jou laat vind en natuurlik moet jy sy stem ook kan hoor. Jy moet jou leiding van die Heilige Gees af kan ontvang byba by sterk moet jy met hom kan praat en ja en jy moet jou leiding by hom kry. God kan jou nie uitsturing gebruik in hierdie wêreld as jy nie sy stem kan hoor nie. Onthou die woord sê my skaap is al die herder se stem kan kan hoor hart en duilik. Die Here gee vir my handelinge 26 vers 18 en vers 20 ook om met julle te deel vanoggend. Ehm um, ek lees daar uit Griekse Handelinge 26 vers 18 en vers 20. Uh, 18 sê jy moet hulle o oopmaak Soreta hulle, hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van die Satan tot God kan bekeer. Hoeveel van ons mense buitekant is vasgevang in die mag van Satan? En ek praat hier net van sondaar, van ongelowiges, van heidene en ek praat van Christene wat hulself Christene noem maar hulle lewe totaal in al en sonde hier buite. Jy sê die Here, uh, uh, ek moet hulle oop maak sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van Satan tot God kan bekeer. Dis wat die Here van my verwag. Deur en my te glo, dit is my met 'n hoofletter, sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. All right, baie baie belangrike kragtige skrif daai. So as jy glo in Jesus Christus, dis nie 'n boeddisme nie, nie 'n Buddha nie, nie 'n ander geloof nie. As jy glo in Jesus Christus, jy bely jou sondes voor die Here, jou geloof in Jesus Christus jou vrywaar en verlos van die sonde van die bose mag van Satan in jou lewe. En dis hoekom ek altyd voorstel dat jy sal gaan na mense wat deur God geroep is om om hierdie bevrydingswerk vir hom te doen en ja, selfs die bevrydingswerk op op staan op vir hierdie bevryding is elke aand 8:00 beskikbaar op Facebook. Hy is ook op video beskikbaar. Hy's ook op WhatsApp beskikbaar wat jy in die privaatheid van jou eie kamer kan stil raak voor die Here en die sonde saam met my kan bely en dit is op en elke dag die Heilige Gees wat jou vrymaak. Nie koer nie. Dit die Heilige Gees, jy belei net saam met my die sondes. Ek is maar net 'n instrument van God op die ou en van die dag. Die Heilige Gees maak jou vry van die sondes en as jy opreg is, as jy die volle waarheid na die Here toe bring, sal die volle waarheid jou natuurlik vrymaak definitief. So ja, vers 18 praat hart en duidelik: "Deur in my te glo sal julle sonde vergeef word en sal hulle deel word van die volk van God." Vers 20 Ek het eer vir die mense in Damascus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom. Dit is wat hy gepreek het, dit is wat ek vandag vir julle preek en hulle tot God moet bekeer. Ek vra vir julle om terug te beweeg, julle sondes te erken, bely en te distansieer van julle sondes en dit moet julle bewys met dade wat by julle bekering pas. Dit is wat die Here van elke Christelike kind van God verwag. Baie baie belangrik dat jy hulle sal terugdraai na Jesus Christus toe. Die tyd van speel, die tyd van dobbel met jou plek in die hemel, um, is verby. Ek wil vandag vir jou sê niks in hierdie wêreld is die prys werd om hel toe te gaan of die koninkryk van God te verloor nie. Kolossense 3:2. Hou jou oë gefokus, jou gedagtes gefokus op die dinge van die hemel. Die woord sê hart en duidelik in Lukas 6 vers uh vers 46 wat die Here sê watter sin het dit dat julle my aanspreek as Here Here en nie doen wat ek sê nie wat absoluut die waarheid is baie mense Here Here baie mense lees Bybel in die oggend en in die aand spandeer hulle soveel tyd saam met die Here in hulle binnekamers en as hulle by daai hekke uitstap of by die deure van hulle huis of hulle meethuis of van hulle plase uitstap is hulle twee verskillende mense want hulle lewe hulle nie die by Bybel in praktyk uit hulle lewe uit nie dit wat die Here vandag vir jou wil sê wat help het jy spreek hom aan as Here Here maar Jy gehoorsaam nie sy woorde nie. As die Here sê heilig jou Sabbatdag, dan moet jy sy jou Sabbatdag heilig. As hy vir jou sê jy moet jou medemens, jou naaste lief hê, moet jy jou medemens lief hê. As hy vir jou sê moenie moord pleeg, as hy vir jou sê moenie steel nie. Jy moenie begeer, jy moenie 'n ander man se vrou begeer nie. Jy moenie sy sy besittings begeer nie. Hy sê geld nie, sy kinders, jy moenie niks begeer nie. En die Here vir jou sê dat jy moet moet nie valse getuienis, jy moenie leuns vertel nie. Dan moet jy daai Bybel moet jy gehoorsaam en dit is hoekom die wette ook daar is om vir jou te leer wat mag ons doen en wat mag ons nie doen nie. En jy moet gehoorsaam wees. Dit is die riglyne van God se woord en dit is die fondament riglyning kompas om die ewige lewe te behaal. Onthou God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Baie baie belangrik. Ek en my jongste seun Dit is 'n Vrydag die vorige hart om om uit te ry wat ek sekere goeder wil gaan koop by by 'n besigheid hier naby ons in Pretoria en weet julle 1 minuut voor 12 Ek sal sê op die klok 12:00 toe Trekkie sekuriteit die hekke van daai ongelooflike groot besigheid toe reg voor my, ek was nog eers in die in die in die groot parkade in wat 'n besigheid wat ek kan sê maar ek is klaar in die in die plek nie. Toe ek 12:00 in daai besigheid wil intrek, toe trekkie sekuriteit die hekke voor my toe. En hulle sê vir my meneer, ek is jammer, uh, kom maar eers 2:00 terug. Dis nou 12:00 tot 2:00. Uh, hierdie mense behoort aan die Islam geloof. Hulle gaan nou bid tussen 12:00 en 2:00. Ja, natuurlik ek was ek op my agtervoete, ek was maar omgekrap. Dit is maar presies hoe Satan my op, probeer ontseer en ontwrig en wil probeer kwaad maak. En natuurlik het ek nie daar gesit vir 2 ure nie. Ek het my besigheid natuurlik na 'n ander plek toe gevat. Bietjie meer miskien betaal op die oune van die dag, maar ek het dadelik my goed gekry. En ek kon my werk doen wat ek graag wil gedoen het hier by die huis en weet jy wat, my jongste seun het vir my gesê: "Pa, as ons Christenmense Die Here daarom kan dien soos hierdie die mense, hulle God dien. Dan sal dit baie beter in hierdie land gaan en ek praat van 'n mannetjie wat 12, 13 jaar oud was en dis absoluut die waarheid. Ek wil vandag vir julle sê of die daai mense aan 'n ander god, 'n verkeerde god, kan hulle kan ons definitief ons ons Christene kan by hulle gaan leer hoe lyk dit om 'n God te dien. Dit is absoluut die waarheid. Baie van ons mense, Here, Here, baie van ons mense wil ander mense leer die buite kan wat is reg, wat is verkeerd, wat moet hulle doen om die ewige lewe te behalte terwyl jou eie huis totaal en al uitmekaar uitval. En dis dit. Jy weet as jy sê jy's 'n kind van God, word dit in jou lewe kan sien. Jy moet dit kan uitstraal en Jy weet wat as ek dit kan doen, kan jy dit ook doen. Dis hoekom ek gehoorsaam is. Dis hoekom ek sterk staan in my geloof want hoe moet ek julle leer wat as gehoorsaamheid as ek dit self nie eers kan doen nie. En dis absoluut die waarheid. Dit vat harde werk alkoere moeder vir jou passie wees om geregtigheid en heiligheid voor God te lewe. Elke dag moet jou lampe vol wees, jou lig moet kan skyn na die wêreld hier buite. As Jesus Christus nou af, Jesus nou afkom as daai trompet blaaf, wil jy nie sit en hakkel nie. Jy wil nie hardloop in olie te gaan kry. Jy wil nie grau belei nie. As die tyd te laat is, as dit te laat is. Jy vandag omval en jy is dood. Jy gaan jou lewe nie na die dood reg kry nie. En dis hoe so kom die Here hierdie woord op my hart lê. Ek is nie geleer nie. Ehm um, ek kan dit vanoggend vir, vir julle sê wakker geword, half 2 vanoggend en dit is wat die Here op my hart geleë het en natuurlik nog ander dinge wat in my privaat lewe te doen het met my eie kinders, maar dis ongelooflik hoe die Here jou stuur in 'n rigting en wat die Here praat deur er profete, deur er geestelike leiers hier buite. Ons mense sal moet begin luister, gefokus kom op dit wat die Here van ons verwag en laat ons visie sal kry en doelgerig sal raak om ons Christelike geloof uit te leef hier buite. Jy kan nie kompromieer, jy kan nie verder dobbel met jou pad Daarie moet nie jy kan geen mens, geen geen man, geen kind, geen geld, geen niks in die lewe bo Jesus Christus staan nie. Daai woord word hart en duilik in die woord gelê. Die lyn word getrek deur God die Vader homself deur sy woord, deur die Heilige Gees in die Bybel. En ek wil vandag vir julle sê dit is hier waar jy jou kop sal moet begin lig, selfondersoek doen, gaan tekenbord toe gaan soek die temp van die Heilige Gees op die woord toe soek, soek alle eer die koninkry van God en die regsa vir jou gegee word en daar waar jy sien 'n broersondag is dit ons werk om te spreek as hulle vra jy kan nie 'n mens help wat nie wil gehelp word nie maar daar waar hy uittrek wat hy erken luister ek maak foute ek wil nader aan die Here kom ek wil terugbeweeg na die waarheid toe dit is hoekom Galasiërs 6 vers 1 en 2 daar is, dit is hoekom Jakobus 5 vers 19 en 20 daar is en wat Galasiërs 5 vers 13 hard en duidelik sê jy moenie jou vryheid misbruik om in sonde te gaan lewe nie hard en duidelik. Ek wil vandag vir elkeen inspireer om vas te hou aan die Here, terug te beweeg na God toe, hom in alles eerste in jou lewe te stel, nie te kompromieer aan die woord nie, nie te swai en draai in die woord nie, maar ook jou woord, jou tong op te pas. Die woord sê deur jou eie woorde gaan jy vrygespreek of veroordeel word. Moenie koop pro mas aan God se woord nie kom vandag terug in lyn Die Bybel is jou fondamente reglyn en kompas om die ewige lewe te behaal. Dit is heilig, dit is God en dit is ons Vader wat dit van jou verwag. As jy wil hemel toe gaan, kan jy nie koud wees nie, jy kan ook nie lou wees nie, jy moet vuurwarm wees vir Jesus Christus. Niks in hierdie wêreld is dieprys werd om jou plek in die koninkryk van God te verloor. Jy mag almal geseën wees. Vrede en seën vir almal en dankie vir die voorgesprek om dit almal 'n bietjie wysheid te kan deel. Mag die Here julle ontvanklik maak. Mag die Here die erns in julle harte dat uitspoel om in God se perfekte vol beweging ek eer die Here ook daarvoor dankie vir die voorreg geseënde dag vir almal bye bye